As jy die nuwe lewe wil leef, moet jy jou dag vir dag in gewone situasies laat lei deur die Heilige Gees. Luister hoe sê Paulus dit. Galasiërs 5 vers 16 en 25. Wat ek bedoel, ouens, is dit. Laat julle lewe, ek sit hier en nou, steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soog voor die begeertes, die trekkrag van die ou sondige natuur nie. Wanneer jy jou laat lei deur die Gees, sal daai deel nie wen in jou lewe nie, sê Paulus. Vers 25. Ons lewe deur die Gees. Hy het ons die nuwe lewe in ons gegee. Laat die Gees nou ook jou gedrag bepaal, jou praktiese optrede. Hier is hierdie boemelaar, die ding stink na wyn en polonie. Op daai oomblik is daar niks in my wat hierdie ou wil lief hê nie, laat ek net dit vir julle sê. Maar niks. Maar die Here vra van my om hierdie ou met waardigheid, met liefde te behandel, al stink hy na suurwyn en polonie. En daar's net een ding wat dit my gehelp het om dit reg te kry, is in die oomblik wat sy suur polonie walm so warm oor my gesig, is om weg te draai van hom af en te sê, Here, lei my deur die Gees. Dan weet alles in my, ek kan hom lief hê, want my helper gee dit vir my. En ek kon, elke keer. Maar ek kon dit net doen omdat ek na die Gees gedraai het en gesê, Here, U moet my in hierdie oomblik lei. Ek is in hierdie oomblik van U afhanklike. En dis wat ek vir jou probeer sê. In elke situasie waar jy hierdie botsende trekkragte belewe, in elke oomblik van hulle is dit tyd om weg te draai van jou eie vermoëns en weg te draai van jou doelwitte en weg te draai van alles wat jy wil bereik. Te sê, Here, in hierdie oomblik is ek van U afhanklik. Lei my deur die Gees hier en nou in die praktyk vir my lewe. En as jy dit gebid het, dan moet jy baie stil word in jou binneste en in hierdie stilte die sagte fluistering van die Gees van God hoor. En dan doen wat hy vir jou sê.